Nou moet jy vir my kyk. Kyk vir my, nou speel hulle presies die video wat hulle gepost het. Presies dit wat hulle gepost het waar hulle die goed aftrek. Dit speel hulle nou. Here, jou fucking stuk fucking gemors, weet jy, né? Bra. Dat jy so iets op kinders fucking wens, hè? Dis een ding om iemand se fucking poes te vloek. Maar om dit te sê, Veruschka, jy is 'n stuk Okay, so Abby, weer eens speel die live met die comments soos dit inkom by watter gedeelte julle praat. Hoekom is dit so moeilik? Hoekom is dit so moeilik? Hallo Stella. Hoekom kan jy dit nie doen nie? Ek vra net. Wel, gaan nou hier aan. Dis waar. Okay, cool. Dankie julle. Okay, sit die comments aan, asseblief. So wil ek gou-gou die audience vra voor ons aanbeweeg, because there's a lot more where that came from. Sê julle vir my in die comments wat julle dink. Julle het gesien wat voor dit gebeur het, voor ons kyk in, ons luister in op Dani se live. Julle het gesien wat voor die tyd gebeur het, reg deur tot wat sy uit die live uit is of na die comment. Julle het gehoor wat sê Ara, jy het gehoor wat uit sy mond uitkom. As julle die recordings en die hele speel en die shit show en die bakleierery na hierdie record, na wat julle hier gesien het wil sien, gaan kyk op Minkie, gaan kyk op Cringe, gaan, alles is daar. Ek gaan nie al daai kak speel nie. Gaan kyk die fight, gaan kyk die gevloekery. Maar hierdie is die subject matter hoekom ons hier is. So, ek vra julle, 761 mense in die live. Het julle gehoor Ara het iets van haar kinders gesê? So wat het jy nou bewys? Hierdie hele live en jy het niks bewys nie. Speel die live met Ek my maar blok, julle, ek het my blok, nee, ek gaan julle almal nie. Is dit alweer hierdie group calls van julle? Smiles, hierdie is nie funny nie. Ek is besig op 'n live. En nou moet ek saam met Anke Linda op 'n call wees. Soek jy geld? Christian, jy het 'n probleem met op 'n call ge-e-pos. Hulle is fucking kragtig, man. Luister gou vir my. Smiles, jy wil net my gesiggie op 'n video call sien, meisie, stop. Vir jou record en screenshot en post, weet. Ek kan my oë nie van jou afhou nie. Maar luister gou. Sal jy beweer dat ek kak en plots geskiem het op hierdie call? Dis dit. Nee, maar daar's 65 ander mense ingebel. 28 ander mense ingebel. Hoekom? Ain't nobody got time for that, girl. Maar julle moet Teesak Titus se live kyk. Teesak Titus is live. Scott. Dis Teesak Titus. Scott, Sumi Scott. Doe my shit. Skatjies, maar okay, ek gaan terug na my live toe. Bye. Fuck. Hallo Anja. Wil iemand iets sê in my boks? Julle is welkom. Hallo Engele, hoe gaan dit? So hulle het nou weer eens die recording gewys van gisteraand wat hulle oral gepost het alreeds. Dit het niks bewys nie. Dit is, jy kan nie sê die hond het hier gekak. Jy sien nie die drol nie. Jy moet gaan soek vir die drol. Kyk hier, iewers is 'n drol. En dan doen jy presies dieselfde weer en dink mense gaan dit nou anders verstaan. Hulle gaan nie. Hulle verstaan dit nie anders nie. Sorry. Skat. Dit het nie gewerk nie, skatjie. Jackie, hoekom soek jy 'n boks? Is jy Jackie Vanko? Hallo Avo, gaan goed en jy? Sit Nina in. Sy kan request. Sy is welkom. Hi, Teresa. Nee, dis reg, jy kan aangaan. Ek is klaar. Hulle het weer gisteraand so goed gespeel. Hulle het 'n live recording getrek en gespeel. Hulle moet kyk op watter deel van die live sy daai comment gemaak het, want sy het niks van hom of sy kinders gesê nie. Dis al wat ek sê. En nog steeds kan hulle dit nie doen nie. Hi Nina, hoe gaan dit? Is dit goed en jy, Christian? Gaan goed. Jammer vir vanaand. Ek vra jammer vir die platform, jammer vir almal, maar ek kon net nie meer terug staan en kyk nie. Vir 'n rukkie nou staan ek terug en ek het begin dinge sien en ek moes gou praat. So, nie net begin wys die video of die recording waar die gepraat was met die comments nie, wys my ook 'n uur voor dit hoe sy gebody shame was. Hoe sy moes hoor hoe alles van haar liggaam stink. Alles. Daar was baie dinge gisteraand, maar kom ons kyk net tot daai een woordjie verkrag eerder. Ja, nee, dis al vir hulle soek. Hulle soek vir ietsie, né, nee, dan zoom hulle daarop in. Hulle het dit nou met alles al probeer. Hulle raak eintlik fucking afgesaag. So die mense kan maar sê wat hulle wil, hulle kan kom vir my, maar as jy kom, kom net met alles ook, man. Nou nie stukkie stukkie nie. Fok my klaar op en fok my reg op. Ja. Want ek gaan nou nie meer terug staan wanneer ek kan sien soos ek ken Verushka se hart. Kom ek praat reg. Ek ken daai kind. Vir my is sy iemand wat voor jou opfok gaan leer haar. Sy is nie hardkoppig nie, sy sal luister, man. Dis hoekom my haar kans gegee. Kan julle ophou my bel asseblief? Ek vra julle Ek baie loop met die mooi. groep calls. Jessie, hoekom is dit nou weer meeting times? Gister 65 mense op 'n Ja, ek groep weet ek was genooi. Ek die klein ding Ek mos moet net candy eet, want ek was moeg om dit dood te druk. Nee, ek voel as jy met my wil praat op 'n video call, kan jy my nooi na jou live toe ook. Want ek het niks om offline te praat nie. Kom ons praat online. Gerus. As ek jou wil vloek, gaan ek jou mos nou hier vloek. Ek gaan jou nie vloek op 'n call nie. Ja. So ja, Christian, ek is jammer en nie jammer oor enigiets nie. Ek is jammer oor ek vanaand nou so opgetree het. Ek kon net nie meer. Nee, maar iemand moet begin iets sê, want hierdie groepie sit daar. Hoor wat speel hulle als. Hoor wat sê Ara. Hoor wat sê die goed. Ja, nou is ek weer dik getik. Dis oukei. Okay. Laat ek eerder dik Maar getik dis is voor ek 'n stuk kak is wat 'n vrou moet breek, maar ek doen nie GBV nie. Dis Emotional abuse en mental abuse is ook GBV. Maar Nina, Nina, Nina. Gisteraand en die aand voor dit en die aand voor dit sit hulle victims oor extortion en foto's en vrouens slegs en as wat die fuck het hulle gisteraand gedoen? Is hulle versin? Hulle is victims wat die meeste boelie. Presies. Want Exactly. ek sê ek het vanoggend het Brushka het my 'n voice note gestuur iewers in die loop van die aand en ek het geslaap, obviously. En toe word ek wakker en ek het haar gebel. Ek het pas op 'n oproep met haar. Toe sê ek vir Verushka, gaan na Christian toe en gee vir hom al die inligting. En ek het vir haar al daai screenshots gestuur, alles. Gee al die inligting. Omdat jy 'n VDM is, want hulle gaan kom vir VDM. Want hulle wil by jou uitkom. Maar Nina, Nina, kom En ek hulle het gesien omdat ek in 'n boksie was met jou gisteraand, toe's ek nou 'n boelie. Hoekom? Nina, kom Want jy's hulle 'n boelie. Kom hulle nie al vir my vir fucking 12 maande op hierdie app nie? 100%. Elke dag. Elke dag 13 ure minimum. Gerus. So, En vir my is dit, ek het vandag, ek was nie jou live vandag op my lurk en jy het dit afgelag. Ek het Jy feite het Verushka gestuur. reg gehelp en dit afgelag en gesê ons gaan nou niks doen nie, ons gaan wag. Dis dit. Presies. Speel daai live waar die comments inkom sodat jy kan hoor watter deel gesê word en waar, want hoekom moet hulle so ver opscroll om haar comment te gaan haal? 100%. 100%. So maklik soos dit. Julle sal nou na my fucking livestream luister, want julle bel my in. Hoekom is Zani saam met my op 'n call? Sy's 'n verrader van die Ja, met Zani voel Sy's ek afgeskryf. Daar's en ek het vir Ara hulle almal laat weet, is Zani maatjies met julle om inligting te kry vir Christian. Want sy's in almal se gatte. Ek weet nie, ek het begin terugstaan en ek het begin dinge sien. Nina, ek kan vir jou baie stories vertel. Nee, ek wil niks weet nie. Ek wil fokol. Jy kan vir Verushka vra, Mandy vra, vra almal. Ek het kontak met baie. Ek wil nie inligting hê nie. Ek wil nie iemand moet expose word dan ek die inligting gehad nie. Vertel my eerder, hoe was jou dag? Wag, wag, wag. Hoekom is daar nie op hierdie call saam met my? Praat ek nou soos sy in die bokse. Hoekom doen julle dit? Jy sal stop. Zani, jy sal stop met hierdie kak. Ek het 'n bom. Zani, ek is nie happy hiermee nie. Ek het my blok. Okay, hulle kan nou maar na my fucking live luister gerus. Ek is nie hier om iemand sleg te praat of lelik te praat of te breek of enigiets nie. Ek was net hier om bloot te praat oor wat ek gesien het. Jy bly die poes of jy nou oor iemand praat of nie. Ja, exactly. En hulle bly die victims, maar almal word gebreek in daai boksies. As jy nie saamstem of glo waaraan hulle glo nie. Kyk, as jy vir my die poesjas wil aantrek, dan sal ek hom vir jou gerus dra vir 'n oomblik as jy wil hê. Ek is 'n poes en ek gee nie om nie. Wees net 'n volle poes, want 'n halwe een kan jy nie gebruik nie. Ja. Gedee. Maar ja, Christine, ek is jammer en ek kan baie by jou leer. Ek kan by Marlies leer, ek kan by Bin leer. Ek kan ewen by Tannie Caroline gaan leer. Hulle moet net begin besef daar's goed in almal. Absoluut. Ek dink jy moet al wat ek dink, want baie keer dan spit jy facts. Ek het al geleer, dan luister ek. Ek dink net jy moet 'n rustiger manier kry van dit oordra, want jy raak 'n bietjie angry. Soos daai een met die teesakkie tiete. Ja, ek het As baie jy dinge die om te sê. skaaf. Ek wag vir hom te begin Nee, met raak lekker is daar praat.